Stap. Welkom terug by die groot ontbyt. Kyk, dis net testosteroon in hierdie ateljee nou. Nou, man, hier is die laaste. Ons gesels vanmôre met Joe Black. Ja, Joe Black is in die ateljee. Ons praat onder andere oor 'n liedjie. Haar naam is Afrikaans. Dis natuurlik ter viering van die eeufees van die amptelike Afrikaanse taal. Nou ja, welkom Joe. Baie dankie. Klink ek soos ek praat? Ja, môre julle. Nee, beter. O, okay. Jy klink beter. Dit klink beter. Dis lekker om jou by ons te hê vanmôre. Daar's soveel dinge waaroor ons wil gesels môre. Ons het nie genoeg tyd nie. Ek kan jou dit nou al sê. Ja, nee. Maar kom ons spring dadelik weg met iets. Kom ons praat eers oor die liedjie. Haar naam is Afrikaans. Ja, dis ter viering van natuurlik, so gesê, die 100-jarige bestaan van Afrikaans as amptelike taal. Hoe het dit begin, die liedjie? So, ja, ek dink die hele idee dat Afrikaans word 100 jaar. Jy weet, almal gaan 'n ode of iets, almal moet teruggee vir Afrikaans, om dankie te sê vir wat Afrikaans vir ons gedoen het. Ja. Toe het ek laas jaar hierdie idee gekry, ek wil 'n ode aan Afrikaans skryf. En toe kom ek agter, ek is so talentvol. Ek kan oor liefde skryf en ek kan oor hoop skryf en al daai goeders, maar om 'n taal te vereer. Ja. Toe gaan sit ek saam met Francis Grobler. Nou as jy van haar gedigte al gelees het, weet jy sy is die regte persoon. En toe kom ons op met haar naam is Afrikaans. Ah. As jy dink aan Afrikaans, waaraan dink jy? Wat is die eerste ding wat jy opkom? Ek dink ons die kultuur van Afrikaans wees, want dis iets wat ek nou al gesien het deur die hele wêreld te toer. Ons is net anders. Ons sin vir humor, ons mens wees, ons karakter. Daar's iets aan 'n Afrikaanse mens wat vir my pragtig is. So vir hierdie hele ding, Afrikaans 100 jaar oud, dink ek dis maar net om dankie te sê. Ek verdien my inkomste in Afrikaans. My beroep is in Afrikaans. So is om net terug te gee en dankie te sê vir Afrikaans. Jy praat van die buiteland, Afrikaanse mense is oral reg in die wêreld, is anders. Net anders as mense. Jy het goed in Skotland, jy het goed in Texas wat opkom. Jy is reg oor die wêreld. Ja, hoe cool is dit? Afrikaans is reg oor die wêreld. 100 jaar versprei reg oor die wêreld. En dit is nog 'n ding van ons. Daar waar jy ons plant, daar is ons. En ja, ons maak goeders werk, want dis 'n Afrikaanse ding. Maak 'n plan. Maak 'n plan. En my vrou het nou die dag 'n mooi ding gesê. Sy sê Afrikaans is nie 'n taal nie, dis 'n huis. Waar ook al jy dit praat, daar voel jy tuis. Jo, dis mooi gesê. Ja, daar is 'n liriek van my nou vir my volgende liedjie. Dis 'n oulike vrou. Hou haar. Ek hou van haar. Ek was nou laasweek 17 jaar getroud. 17 jaar. Sy hou uit. Ja. Hoorie, maar nou dat Peer praat oor Skotland, ek is bietjie jaloers, want die hele Skotland besigheid is 'n golftoer. Vertel ons gou daaroor. So, ek hou van toer, maar toe besef ek ook daar's soveel goed wat ek nog nooit gedoen het nie, wat jy weet daai bucket list goed wat ons het. Ja. En toe besef ek kry dit nie. So as ek nie 'n plek kry om te gaan doen nie, dan doen ek dit sommer self. So ek het 'n Skotland toer wat opkom in September wat ek 60 ouens kan vat om saam met my in die mooiste bane in Skotland. St Andrews. Hy is onder andere daar Carnoustie. Maar dan vat ek die ouens vir 'n week, 2 weke, ons gaan speel golf. Jy weet, maak ons vrouens kwaad. En dan kom ons terug en dan ek doen hierdie jaar, ek en Appel gaan Amerika en Kanada toer en ek gaan nou oor 'n maand vlieg ek Zanzibar toe saam met 150 mense om te gaan vakansie hou. Nee, ja, dit klink nou baie snaaks as ek dit so verduidelik, maar dis werk. Lewe is moeilik, né? Lewe is buite. Hoor hierso, ek het so vir jou en vir Jennifer gou net 'n vinnige speletjie, maar dis vinnig. O, goeie stef, ja. Ons gaan vir julle 4 foto's wys. Een van hulle pas nie. Okay? Hoe gaan ons werk? Gaan ons op die skerm gooi saam, dan kan ons vir hulle wys. Kyk, die regisseur gaan nou dit opgooi. Nie opgooi nie. Hy gaan net die foto op die skerm sit. Ja, nou goed. Daar's 4 foto's. Ja. Hier is die foto's. Dan sê jy vir ons watter een van die 4 pas nie. Die regterkant steen? Die regterkant steen. Maar ek weet nie hoekom nie. Ek ook nie, want ek neem aan al die ander mense het 'n naam Joe. Dit kan dalk dit wees. Maar ek weet nie wie is die regterkant se persoon nie. Ja. Nee. Nie dit nie. Okay, maar sê gou vir my, want okay, nou weet ek obviously Joe Black al bo. Ja. Dis net vir jou Jennifer, Brad Pitt, bietjie eye candy vir jou. Ja, baie dankie, dit ek baie daar is. Sy karaktersnaam is Joe Black. Okay, goed. Ja. Daar is al twee Amerikaans. Aan die linkerkant. Sy naam is Joe Black. Hy is oorlede in 2002. Hy was vir die Brooklyn Dodgers, was hy die pitcher. Hy het die bal gegooi. Okay. Sy naam is Joe Black. Joe Black. Hi. Aan die regterkant. Moenie sê dis Joe Black nie. Is 'n fopdosser met die naam Joe Black. Ja, maar dis nie familie nie. Ek ken nie daai. Want dis family, maar dis nie familie. En dan in die middel onder is die ene wat nie pas nie. Seker Joe Ai. White. Dis Joe White. Hy speel vir Newcastle United. Ah, okay, nice. Ja, hy pas nie. Okay, goed. Dankie wel daarvoor. Okay, wen dan actually die game. Hy wen die game want hy het gesê Joe White. Okay, goed. Ek wen nooit enigiets op hierdie Sorry. program nie. Ek wil net vir jou sê, hoorie Joe, maar jy is behalwe vir die musiek en die toere ook verskriklik besig. Vertel ons gou vinnig oor jou power tools waarmee jy ook nou besig is. O oh, ja, ek het saam met 'n vriend ingeklim. Ons doen manlike goeders, verstaan. Ek sê mos Al jou testosteron. industriële power tools en dit. En dit is, ek dink ek kom uit konstruksie uit. So dis 'n passie. En aan die ander kant, niemand boek my maandagoggend vir 'n vertoning nie. As dit nie was vir hierdie onderhoud nie, was ek nou op 'n golfbaan. Ons begin eers op naweke werk, so ek het 'n hele week wat ek myself mee kan besig hou en toe het ek maar besluit om weer te gaan werk soos 'n eerlike man. Dis reg, soos 'n eerlike man. Hoorie, dit is 'n voorreg om jou te gesels. Môre daar's Lekker dat jy heeltemal my- te min tyd. Die lekker ding is, jy gaan nou 'n tune vir ons sing ook. Daarna sien ons baie uit. O, ek bly julle doen dit. Dis vroeg vir hierdie, né? Dis vroeg. Hey, jy gaan nou namens Afrikaans sing, nee. Ek sal probeer. Nou maar mooi, ek dink jy sal dit reg kry. Hoe lekker is dit om met Joe Black te gesels hier in die ateljee. Dankie vir jou tyd vanmôre vroegoggend. Is goed dat ons 'n eerlike man van jou kan maak. 'n Bietjie kan werk. En ons luister nou na die advertensiebreek na daai lekker liedjie van hom. Haar naam is Afrikaans.